Tijdens ons brandewyn-expeditie het ons ook op hierdie pragtige werkende plaas van Ralph en Vanessa Schumacher afgekom. En was dit nou interessant? De oude Wellington wyn- en brandewynlandgoed net buiten Wellington is een van daardie weggesteekte juwele van die Boland. 'n werkende wyn- en brandewynplaas met 'n heerlike gasthuis waar jy rustig in die natuur kan ontspan en van al die moegheid ontslaa raak. In die gesellige restaurant net langs die brandewynkelder kan jy kies en keer uit die heerlikste disse. 'n Groot gunsteling onder die buitelandse toeriste is die trio, bestaande uit krokodil, zebra en volstruis. Maar eintlik gaan oude Wellington oor wyn en brandewyn. Dr. Ralph Schumacher, die brandewynmaker, en sy vrou Vanessa, die wynmaker, vertel. That is something of an Oda Wellington philosophy, to try and keep the production as simple as possible, as little interference from outside as possible, and to run with what nature gives us every year. The individuality of the vintage must always come through in the bottle. Absolutely. It's important to us that we get it every year as in accordance to the nature, and not just trying to make it the same as every year. It's what nature gives us is what the product will be.